Ek het al voorheen in 'n video verwys na een van Excel se versteekte juwele met die naam van text to columns. Nog een van hierdie juweeltjies is iets wat ons noem data validation. Ek dink min gebruikers is bewus van die funksionaliteit en hoe om dit werklik produktief te gebruik. Ons wil altyd hê dat die persoon wat die invoere doen van ons data, in die eerste plek moet dit vir die persoon maklik wees en baie belangrik moet die persoon nie foute kan maak nie. Spelfoute byvoorbeeld, produkte verkeerd intik, produkkodes verkeerd intik. As ons na ons werkstaat kyk, sal ons sien ons het 3 kolomme, 'n naam, 'n produk en 'n kode van 3 karakters. Nou onder die naam kan ons nie werklik 'n reël inbou nie, want dit is relatief. 'n Mens kan kortname, langname, enige name hê. Ons kan nie regtig 'n reël daar plaas nie. Op produkte kan ons wel 'n reël plaas of dan 'n data validation. Ons wil hê wanneer 'n persoon in hierdie selletjie klik, moet hierdie name wat aan die kant verskyn, appels, pere, druiwe en lemoene, verskyn en hy moet kan kies. So dit gaan voorkom dat 'n persoon enigsins die verkeerde produkte intik of tikfoute maak. In die kode kolommetjie wil ons graag hê dat 'n persoon 3 karakters moet gebruik, nie minder nie, nie meer nie. As hy meer as 3 karakters intik vir 'n kode, moet ons 'n foutboodskap op die skerm kry. As dit minder as 3 karakters is, moet hy ook 'n foutboodskap kry. 'n Ander goeie voorbeeld waar ons hierdie kan gebruik, is waar ons dalk ID-nommers moet intik van 13 karakters en 'n ou maak vinnig 'n vingerfout en tik dalk net 10 of 11 in. So kom ek wys vir jou hoe jy data validation kan gebruik om hierdie foute te voorkom. Die eerste ding, kom ons begin met die kode, dis die makliker een van die twee. Is dit belangrik om al die selle te kies waar hierdie reël of data validation van toepassing gaan wees. Jy gaan nou nie vir elke selletjie die selletjie programmeer nie, jy gaan sê vir al hierdie selle onder die kode gaan dieselfde data validations en reëls volg. So ek selekteer die selle, ek gaan na data validation en ek kry hierdie op my skerm. Hier is 3 opsies aan die bokant. Eerstens die settings. Die settings is waar ek die reël gaan opstel. By die input message gaan ek vir 'n boodskapie tik wat gaan verskyn sodra hy in die selletjie klik. So dit gaan hom 'n leiding gee of 'n aanduiding gee van wat hy nou moet doen. En die error alert is die boodskap wat gaan verskyn as hy dan 'n fout sou maak. So in hierdie geval wil ons onder settings sê net 3 karakters. Die input message gaan tipies wees, maak seker jy gebruik net 3 karakters. En die error alert gaan byvoorbeeld sê, u het 'n fout gemaak, net 3 karakters word toegelaat. So kom ons begin. Settings, ons kyk na al die opsies. En ja, daar is vele opsies om van te kies. Ek gaan werklik net na 2 van hulle kyk. Jy kan wanneer jy meer tyd op hande het, na al die ander moontlike opsies gaan kyk. So tipies hier gaan ons kyk na text length. Ons wil hê 3 karakters. Nou ongelukkig kan jy nie vir Excel sê van hulle moet syfers wees, van hulle moet woorde wees nie. Hy tel net die aantal karakters. So ons kan net die lengte bepaal. So ons sê text length en hy gee vir my opsies van between en ek sê vir hom equal to. Presies 3 karakters, niks minder, niks meer. So onder settings het ek die reël vasgemaak. Onder die input message gaan ek vir hom die boodskap gee wat verskyn as hy in die eerste selletjie sou klik. So ek gaan sê iets soos let op en die boodskap gaan wees slegs 3 karakters word toegelaat. En as hy dan 'n fout sou maak, sal ons 'n boodskap gee soos fout boodskap en slegs 3 karakters word toegelaat. Ons gaan gou vinnig deur al 3.
Onder settings het ons gekry text length equal to 3. Die input message gaan sê let op, slegs 3 karakters word toegelaat en die foutboodskap gaan wees foutboodskap slegs 3 karakters word toegelaat. Ons klik op OK en ons gaan kyk of dit werk. Ek klik in die eerste selletjie en hy sê let op, slegs 3 karakters word toegelaat. Kom ons tik 3 in. 1, 2, 3 kan enige 3 karakters wees en hy is gelukkig daarmee. Kom ons gaan tik 4 karakters in. 1, 2, 3, 4 en hy kom en hy sê foutboodskap slegs 3 karakters word toegelaat en hy laat jou geen opsie om daar verby te kom nie. Jy kan dit of kanselleer of weer probeer. So ons gaan sê retry en ons gaan 3 karakters 1, 2, 3 en Excel is baie gelukkig daarmee. So 'n uitstekende hulpmiddel om te gebruik om te verseker dat inhoud van jou selle van die begin af reeds korrek is en dat jy nie na die tyd deur honderde stelle data moet gaan kyk vir foute nie. Kom ons gaan kyk na die volgende een, 'n oulike enetjie. Dit lyk baie indrukwekkend, maar dit is baie eenvoudig om te skep. So onder die produk kolom, elke keer as ek 'n selletjie kies, verwag ek dat hierdie produkte verskyn en jy kan een kies. Weereens, ek sê vir al hierdie selle gaan dieselfde reël geld. Ek gaan weer na data validation toe, selfde skerm verskyn. Ons kyk nou eers onder die settings, dit is waar ek die reël bepaal. Die een waarna ek nou belangstel is 'n list. Ek wil hê mense moet uit 'n list kies. En ek gaan dadelik vir my vra, waar is die lysie, die oorspronklike lysie? Ek gaan binne in daardie boksie klik. Ek skuif hom net bietjie weg uit die pad uit, dat ek die lys kan sien. En ek gaan kies dit op die skerm en hy programmeer daai seladres binne in my reël. Nou is die vraag, het ek werklik hier 'n input message nodig? Nee, hoekom sal ek 'n input message gee? Want die settings gaan vir hom in elk geval 'n vasgestelde aantal items gee om van te kies. Ek gaan hom ook nie 'n error alert gee noodwendig nie, want hy kan nie 'n fout maak nie, hy kan net een van hulle kies. So ek gaan hierdie 2 skoon los in hierdie geval en ek sê OK om te bevestig. Goed, kom ons kyk. Ek klik nou in die eerste een en skielik het ek nou 'n pyltjie, 'n keusepyltjie aan die kant. Ek kies dit en daar verskyn al die produkte aan die regterkant. Ek sê pere, selekteer hierdie enetjie, sê byvoorbeeld druiwe, hierso appels en lemoene. So ja, daar is 'n uitstekende hulpmiddel om te gebruik in Excel, om jou data skoon te hê van die begin af, en die opsies wat jy daar gebruik is data validation, en die opsies wat jy dan het is die settings, die reëlgedeelte, die boodskap wat verskyn om jou 'n leiding te gee van wat jy moet doen, en die boodskap wat verskyn as jy 'n fout sou maak.